dit wat hij voor jou gedoen heeft, kan hij voor je nou buiten nog steeds doen vandaag. Zoals wat hij mij veranderd heeft, zoals wat hij mijn leven omgeskep heeft, zo kan hij voor die een daar onder die boom liggen. Kan hij genade om ook bewijs. Prijs in die naam. Leid mij, Heere, leid mij. Leid mij, moeder. Na die water.
Is het lekker? Oh, je hebt een keer anders als je het geniet. Als jullie anders, hou jullie lekker krijgen. Ik hoor goed. Ik wil die vrouw om samen met mij te lezen. En die woord van die Heere. 2 Timotheus. Enkele paar verse in 1 Timotheus. Nou, 2 Timotheus 1 en dan ook enkele paar verse in 2 Timotheus 2. Tweede brief van apostel Paulus aan Timotheus en dan 1 vanaf vers 3 tot en met vers 8 en dan ook 2 Timotheus 2 vanaf vers 1 net enkele paar verse. Hoor die bladzij het stil geraak? Ek is seker jy dit gekry. Have you got it, Shani? 2 Timothy? Second Timothy 1. Die opskrif sê in Engels the charge. Nou wanneer die Here jou charge, is jy ingeplak by die muur. Wanneer die Here jou geestelik charge, is die opskudding, opheffing hier van die woord van die Here in Afrikaans, is die oplegging wat Paulus aan Timotheus skryf. In ander woorde, hy lê hom iets op. I'm charging you to obey the following or to try to complete what the task of the Lord is laid on hand. En dan kom ons weer saam vanaf vers 3. Ek dank God wat ek van my voorouers af in 'n rein gewete dien. Wanneer ek onophoudelik nag en dag aan jou in my gebede dink. Terwyl ek verlang om jou te sien as ek aan jou trane dink, sodat ek met blydskap vervul kan word. En as ek my herinner die ongeveinsde geloof wat in jou is, wat eers gewoon het in jou grootmoeder en in jou moeder, en wat daarvan is ek oortuig ook in jou is, om hierdie rede herinner ek jou daaraan om die genadegawe van God aan te wakker wat in jou is deur die oplegging van my hande. Want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en van liefde en selfbeheersing. Skaam jou dan nie oor die getuienis van onze Heer of oor my sy gevangene nie, maar lei saam verdrukkinge vir die evangelie na die krag van God, wat ons gered en geroep het met 'n heilige roeping. Tot sover in die woord van die Heer. En dan 2 Timotheus 2 vanaf vers 1. Jy dan my seun, wees sterk deur die genade wat in Christus Jesus is en wat jy van my gehoor het onder baie getuienis, vertrou dit toe aan getroue manne wat bekwaam sal wees om ook ander te leer. Lei dan verdrukking soos 'n goeie krijgsman van Jesus Christus. Niemand wat 'n krijgsman is, wikkel hom in die werksaamhede van die lewensonderhoud nie, sodat hy die een kan behaag wat hom vir die diens gewerf het. En verder, as iemand aan 'n wedstryd deelneem, word hy nie bekroon as hy nie volgens die reëls gewet ywer het. Ag, ja, maar wil nie vir my daai skuifie net aanskuif nie asseblief. Ek my muis raak my weg hier. Daar na die koortjies is die teksgedeelte asseblief, baie dankie. Broer en suster, terwyl dat Paulus hier aan die woord is en hy skryf aan Timotheus, noem hy hom sy seun. Hy noem hom sy seun want ek seker dat hy was baie lief vir Timotheus. Nou moet ek nie in gedagte hou. Ek gaan nie lang wees nie, ek gaan kort preek. Ek wil net hierdie gedeelte by u laat. Timotheus ontvang hierdie brief van Paulus, maar Paulus is heidiglik in die tronk. Die tweede maal wat hulle hom aangekla het en in hegtenis geneem het, Paulus skryf hierdie brief uit die tronk uit en het kom by Timotheus en hy skryf aan Timotheus, my seun, hy noem hom my geliefde kind. Hy het regtig 'n verhouding met Timotheus gehad. En ek dink dat die kerke wêreld of die gemeentes
wat door die handen van Paulus gestig was. Paulus was absoluut een prediker voor die heidene. Die Heere het hom afgesonder voor die heidense volk. Sy sendingsreise wat die Heere vir hom gegeet, het hom by baie gemeentes gebring, waar daar dan gemeentes ontstaan het, en hy het baie briewe geskryf van al die gemeentes. En toe hy nou in die gevangenis beland, kan hy maar by homself dink, toe het hulle ook seker maar moedeloos geword en besef, daar is ons leier of ons stichter nou in die gevangenis. Hulle het hom toegesluit. Ek dink nie mens besef altyd die vervolging wat daar die jare aan die beurt was nie, dat hulle manne en vroue opgesluit het vir hulle geloof. En ek dink ek en u spring in 'n groot mate vry dit wat daar die jare gebeur het. Die Bybel sê dat jy moet ten bloede toe weerstand bied teen die sonde. Jy moet jou las opneem en Jesus volg. En ons allemaal praat het en ons allemaal sê dit, maar wie van ons besef regtig hoe dit voel om in die tronk te wees in boeie of achter tralies? En jy wil graag met jou gemeente praat, jy kan nie die telefoon optel en hulle bel nie, want daar was nog nie die tegnologie nie, maar Paulus sit sy hand aan papier. En nou is hy in die tronk en hy moet ook nou maar sy onderscheiding gebruik en dit wat die Heere vir hom gegeet. Ja, die gees van die Heere was by hom en hy het in die tronk gesit en die gees van die Heere het met hom gepraat. Hoe voel Timoteus? Is dit nie wonderlik nie? Dat wanneer jou vriend of jou broer, nou, iemand voor my hier sit vanmorgen, is nie net my vriende nie, maar daar is 'n oortrede trap van vriende, wanneer ek jou noem my broer. Een mens laat het so makkelijk voorbij gaan, maar weet jy nie, dat ons as kinders van God in Christus, dat jy werkelijk my broer is nie, en jy my sister. Daar is 'n familieband, waar die Heere ons saam mee gevoeg het. En Paulus sit in die gevangenis en hy dink aan Timoteus. En die Bybel sê hier so mooi, dat Timoteus, ek verlang om jou te sien, skryf Paulus, as ek aan jou trane dink. In ander woorde, hy het gedink aan Timoteus en hy het gedink aan die laaste keer toe hy Timoteus gesien het en Timoteus gehuil. Nou dit kan wees dat baie teoloog skrywe dat by die inhegtenisneming van Paulus tweede maal was Timoteus self daar gewees en hy kon dalk gehuil het, hy kon dalk hartseer gewees het om te sien dat sy broer en ook sy stichter en sy leier, die leier van die kerk en daar die gedeelte van die wereld in hegtenis geneem word. Ek kan nie nou voorstel, daar neem hulle vir Paulus weg, hulle gaan hom nou toesluit, en hier staan Timoteus alleen. En Paulus skrywe, ek dink aan jou, en ek onthou hoe dat jy geween het, hoe dat jy gehuil het. Met ander woorde, Timoteus was lief vir Paulus gewees. Jy raak lief vir die kinders van die Heer rondom jou, jy raak lief vir jou broers en sisters. Dit is nie maar net iets wat iemand uit jou hart uit kan skeer nie. Ons het baie vriende in Suid-Afrika wat nog daar is. En hulle is ook my broer en my sister. Mense wat jy ken. Mense vir wie jy omgee. Mense wat jy nie net uit jou leven uit kan of ooit eers oorweeg om hulle uit jou leven uit te skeer nie. Dit is mense wat by jou toegevoeg is dier die Heere. Ons besef nie altyd nie, maar dat die Heere mense saambring en families saambring is die waar. Die Heere laat jou mense ontmoet. Ek kyk nou aan Cecile daar. Het jy geweet dat Cecile het eerste hier aangekom, sonder Adria, van Nieu-Seeland af. En kan ek maar so'n bietjie vertel, Cecile. En ek hoor, hulle sê ons moet na Braai toe gaan. Cecile het ons genooi. En ek dink vir myself,
Ek gaan nou nie meer sê vir braai nie, maar waar is die man van die huis? En nee, hy is nog daai kant in Nieu-Seeland, nou sit ek en wonder hoe lyk Adrian. Ek weet nie hoe lyk Adrian, ek nog nooit gesien. Dank die Here, ons het hulle ontmoet, want van wat hulle aangekom het, het ons nog nooit honger gery. Maar die gasvryheid en die liefde, ek sê dit baie, maar ek wil het weer sê wat ek bedoel, wat uit daar die mense uitkom. Ek vir u sê, dat die Here van die hemel het vir ons vriende en broers en sisters in hulle gegee. En net so, die wat ook hier by my sit. So het elkeen van ons by mekaar uitgekom. Oom Salie, toe oom my ontmoet het en ek was 'n klein seentjie gewees en ek het 'n visstok in die hand gehad, het die Here al ander planne gehad, dat ek en oom eendag saam vir die Here sal werk. En toe ek nou hierdie gedeelte lees, wat sê, as ek my herinner daaraan dat jy ongeveinsde geloof het, daar sit ek oom met ongeveinsde geloof. Ongeveinsde geloof. Paulus sê Timoteus, jy het ongeveinsde geloof. Wat is geveinsde? Kan iemand gou vir my sê? Wat is as jy sê iemand is geveins, is nou nie mooi nie, maar wat beteken dit? False. Jy is vals. You're not true. You're a replica. So dit sê vir my dat Paulus het agtergekom dat jy 'n valse geloof ook kan hê. Maar hy sê Timoteus, ek ken jou. Jy het 'n ware geloof. Is dit nie pragtig nie? Praat die Here net met my vanmôre of met u ook. Jou geloof in die Here moet opreg wees. Jy moet glo God kan die kanker uitdaag. Jy moet glo met jou hele hart. En ek wil hê as jy vanmôre nog twyfel, moet jy daai sê vir jouself sê, ek wil nie iemand wees wat 'n geveinsde geloof het. Ek wil 'n heeltemal volle geloof in God en in Christus sê. Dis hoekom, that is why I do the effort to be here this morning. And yes, it is a lot of effort. These things don't organize themselves. But let me tell you, I enjoy doing this. I enjoy getting up at 5 o'clock in the Sunday morning. In fact, I've been up from 2:30 to 3:40 a long time this morning. But I enjoy the day of the Lord more than any other day of this week. It's my passion. Because I don't want my faith to be false. I want my faith to be true. En ek dank die Here vanmôre dat hy met ons praat hier. Paulus is in die gevangenis. En hy sê, Timoteus, ek dank die Here dat hy 'n vaste geloof in het. Hy sê, in jou moeder en in jou grootmoeder was hy die ongeveinsde, standvastige geloof. En ek dank jou dat jy want vandag hier voor my sit, daai kragtige geloof in die Here ook het. Daarvoor het ek 'n prentjie opgesit van iemand wat 'n pot roer. Nou daar, Adrian, in sy seelse slaghuis, is so groot aluminium pot. Ek het hom al so gesien, dan sy vol. Dan print hy so 'n klein babbeltjies hierbo, dan staf jy daar in. En dan wens jy net so sop lepel, as niemand kyk nie, wat jy sommer net so kan drink. Dan is dit lekker chutney, of dis konfyt, of een of ander lekker brousel wat daar prit op die stoof. Nou daar's 'n prentjie van 'n kok wat 'n pot roer. Nou in vers 6 sê die woord van die Here die volgende. Hy sê Paulus vir Timoteus. Timoteus, ek herinner jou hieraan. Dat jy die genadegawe van God aanwakker in jou lewe. Maar weet jy, as jy die Engelse Bybel vat, die King James Bybel. Hierdie vers is nie baie mooi vertaal in Afrikaans. Hy is eintlik heeltemal misvertaal. As jy die Engelse Bybel vat, die oorspronklike vertaling, dan sien jy hier dat Paulus sê vir Timoteus, I want you to stir the pot in your life. Have you heard that expression? To stir the pot. I want you to stir the pot in your life. Met ander woorde, hier is 'n man wat staan met 'n groot paplepel en hy's in hierdie pot en hy's besig om hierdie pot te roer. Hoekom roer ons iets? Ek kan nie hoor. Jy moet aan die beweeg kry, prys die Here se naam. Vanoggend toe oom Salie en Anne Marie begin stap,
toe kom hulle aan die beweging. Te skrif. Wie het nou gesê, ons mag jy nie rond en loop nie, steek op jou. Te skrif, prijs die Heere sy naam. Jy moet in beweging kom, om hierdie rede herinner ek jou daaraan, om die genadegaves van God, wat binnen in jou leven is, te begin roer. As jy een bol of vruchtesap uit die ijskas uithaal, gooi jy vir jou dadelijk in, of wat maak jy met hom? Jy skit hom. Ons sal nie oor skit praat vanoggend in die kerk. Het jy geweet, ons het in Pinkster skit ook. Het jy dit geweet? Ja, amen, dis waar. Dis waar. Dis skrif. Dis skrif, want as jy borrel uit die ijskas uithaal en die goedheid van die Heere en dit wat gewig dra, nee, alright, nou gaan ek die manne nie gang kry. As jy een ou bottel mampoer het en jy die jare nog gedrink en die goodness is at the bottom and you have to stir it to mix it up, to get what the juicy stuff around. Jy moet die ding skit, jy moet die pot roer. Wat gebeur met een pootjie as jy een pootjie maak? Hy roer nie. Hy brand aan. Hy brand aan. Maar hy moet prit. Hy moet prit. Nou luister, as jy nie die saus en die vleis meng en jou kos meng nie, dan gaan jy net een bietjie van hierdie of een bietjie van daai krijg. En Paulus gebruik hierdie prachtige uitdrukking in vers 6. I want you, he says, to stir the pot in your life. Spiritually. Ek wil hê dat jy, om hierdie rede herinner ek jou daar, om die genadegave van God, nou wat sy genadegave van God was in Timoteus? Sy geloof. Wat sy geloof? Sy ongeveinsde geloof. So vanmôre kom die Heilige Gees na ek en jy. En hy praat met jou hier waar jy sit en hy sê, my kind, ek raai jou aan vanmôre om die ongeveinsde geloof, met ander woorde die ware geloof, wat in jou binneste is, vanmôre daai groot paplepel te vat, en dit binnen in jou siel te roer, sodat dit deur jou lewe meng, en jy die goedheid wat onder op die bodem lê, kan versprei in jou lewe. Nou het ek hier so honger, ek kan nie wacht wat die diens uitkom. En daai lekker, lekker pot kos wat ma in die gang gesit het, kan eet. Blaai om na die volgende bladsy, 2 Timoteus 2. Nou onderrig hy verder vir Timoteus en hy sê, jy dan my seun, hoor mooi praat hy met Timoteus, is dit nie mooi as die Heere met jou kan praat? Ek gaan nou terugkeer, ek voel net gelei om hierdie getuienis te vertel. Nou, jare terug, toe ek nog daar in Suid-Afrika was, dan hier in die nachte, as ek moet wakker bly, ek het een vriend gehad, Pieter Koegelenberg, ek sal nie sê gehad nie, ek en hy is nou nog vriende, maar praat ons nou maar nie altyd so baie, van dat jy hier in een ander land is nie. En ek en hierdie vriend van my in die aande, toe ek vir Mercedes-Benz gewerk het in Suid-Afrika, dan breek die trokke daar op Buitbrug, of waar ook al hulle breek langs die pad, die Freightliners met die Detroit, die Caterpillar engines en die Cummins, en dan moet ons rij met die bakkie om nou hierdie breakdown te gaan doen. Wat is een woord vir breakdown in Afrikaans? Weet iemand? Wat maak jy as jou kar breek, noem jy dit een breakdown? JP, wat is een mooi woord? Hulle sê onklaar, maar ek weet nie. Onklaar, nou goed. As jy in sy motor ongeklaar en raak op in die pad, dan doen jy een breakdown. Dan pak jy jou spanners in die bakkie en alles en so aan, maar nou na buiten die spanners wat ons ingepak het en die rekenaar as ons op die trok moet inplak, as die selector switches van die radkast dan goed nie wil werk nie, dan vat ons nou een 2 liter coke in een bottle ram. Maar later toe werk dit ook nou nie meer nie. En daar in Suid-Afrika het hulle red hard ram. En dan vat ons red hard ram en red bull. Die red en die red gaan mooi saam. Dan mix ons die twee.
dan blij ons die hele nacht wakker. En die ram hou je warm, dat is nou mijn stoute dag. En nou kom ik daar in Louis Trigard. Maar nou moet jullie weten, nou speel ik nog in die orkest ook. Het is allemaal lekker als die mensen van die kerk ze onderscheiding niet lekker werkt nie, ne? Ja, partijse onderscheiding werkt, maar partij niet. Het ek ook maar nog hierdie sidestep in my lewe en tussen die bas en die boom en welmaat haar handen vol met my en so aan hele kan haar na die diens vraag, maar daar nie nou vraag. Maar ek was nie altyd die engelkie. Nou speel ek ons Tina daarvoor in Louis Trigard in die kerk en hier by die achterdeur kom oom Wally Frisbee ingewals. Maar hy gooi sy kop so terug en hy het so lekker walsie aan hom. En hy kom daar by die deur in sondagmorgen en hy kyk my so. En toe hy my sien, toe smile hy, toe weet ek, hy weet. Toe weet ek om Sali, hy weet. Want ek weet daar om sy onderscheiding werk. En ek dacht, oh, vanmorgen is ek in die sop. Maar weet jy wat maak het? Toe die geest van die Here begin werk, die Here het ook my hart gekeek. Partymaal kan jy met iets sukkel en jy wil die ding los, maar jy weet nie hoe nie. En hy kom na my toe. En hy talked in English en hy stood in front of me en hy said, bend down, I can't reach you. So toe buik ek bykie af. En hy het my daar in die kop beet. En hy het my net so bykie geskit, maar nie baie. Dit is nou waar die skit vandaan kom. Een skit Bybels. Ja, want jy moet het skit. Dat die geloof in jou kan loskom. En hy het my daar, hy profeteer vir my, en die Heere praat met my, maar weet jy wat sê vir my so mooi? Oom Sali, hy sê vir my, my seun, moet nie so maak nie, maak liever so. Weet jy, JP, toe hy vir my sê, my seun, toe besef ek die liefde van God in die manse lewe. En toe moet jy hoor hier hoe Paulus vir hom skrywe, maar hy kom achter, uit die tronk uit, sit Paulus, maar hy is so lief vir my, as sy seun. En om Wally praat met my en hy sê, weet jy, jy probeer het self los, maar jy sukkel, maar die Here maak jou vanmôre vry. Weet jy, en hy het daai môre, toe maak God my vry. En vir jare wat ek in die kerke was, maar niks regtig, fysische werk vir die Here gedoen het en ek het rondgeval hier naartoe. Ek het vir niemand in niks regtig iets constant beteken toe vat die Here my en tot vandag toe het hy iets niets in my binneste gesit net deur daai woorde van God. Het hy my daar bestraf? Het ek kwaad geword en my die deur uitgehardloop? Was dit dalk anders saak? Maar die manier hoe die Here met 'n mens praat, laat al die weerstand in jou hart verbrokkel. En jy besef, Here, die rede hoekom hy met my daai dag gepraat het, was om die genadegawe van God, wat hy geweet het in my lewe was, net te stir. He wanted to stir the pot. And he took his hands and he stirred the pot in my life. And I can forever be faithful and thankful to God what happened that day. Because since that day, me and the Lord did walk a straight path. Wonderlik, as die Here se liefde by jou verby kom. Nou praat hy met ons so mooi in vers 1, 2 Timoteus 2 vanaf vers 1. Hy sê, jy dan my seun, wees sterk deur die genade wat in Christus Jesus is. En wat jy van my gehoor het, en onder baie getuienis gesien het, vertrou dit toe aan getroue manne wat bekwaam sal wees om ook ander te leer. Paulus is in die gevangenis, maar die gevangenis skryf hy sy behoefte. Hy sê Timoteus, moenie vergeet om te evangeliseer nie. En dit praat altyd met my. Weet jy, daar moet mense wees op hierdie oomblik wat jy evangeliseer. As jy niemand op hierdie oomblik het wat jy evangeliseer nie, doen jy nie jou werk vir Christus. Daar moet iemand wees wat jy op hierdie oomblik of besig is om na die Here toe te leid,
of bezig is om te bedien, daar moet iemand wees in jou leren, al is het jou eie familie, wat jy op hierdie oomblik mee bezig is. En as jy dit nie doen nie, my broer en my sister, dan het jy nooit die kruis van die Here se roeping op jou leven geplaas. Dus ek kom die Here vanmôre sê, stir the pot in your own life. Stir it this morning. Sodat jy kan doen wat die Here wil hê jy moet doen. Wat jy van my gehoor het, sê die Here, en gesien het, nou moet jy dit toevertrou aan ander getroue mense. Met ander woorde, jy moet ook 'n disipel maak van 'n ander persoon, sodat die werk van die Here kan uitbrei. Lei dan verdrukking, my seun, soos 'n goeie krygsman van Christus. 'N mens lees so vinnig hierby verby. En toe ek nou voorberei, toe lees ek ook daarby verby. Maar ek lees toe na die Engelse vertaling, en hy sê, "You must be a soldier like Christ," in my eie woorde. He defines the child of God like a soldier. And he says, "You that do wars," W-A-R-S, jy wat in die oorlog is, "lei dan verdrukking soos 'n goeie krygsman." Met ander woorde, kind van God, jy is in die oorlogsveld vir Christus. Nou, 'n soldaat, 'n krygsman, somebody that is in the war or does the wars of God. You are a soldier for Christ. Daar's 'n paar manne, ek was nog nooit, ek sal nie sê die voorreg nie, maar denk ek partymal, ja, ek was seker 'n voorreg, want ek het baie geleer daar. Ek het nooit die voorreg gehad om army toe te gaan nie, dit het voor my tyd afgestel. Maar ek is seker almal van die was hier in army. Hansie, Paulus, Harry, JP, Adrian, Moussaan, almal. Behalwe ek. En Ruben, yes, ek nee, stel dit nie. Nou, wat is een van die eienskappe van 'n soldaat? Noem maar net so 'n paar. Ek gaan so omgaan met al die mans. Dink gaan eet. Paraat. Paus, wat staan vir jou uit as jy so dink aan jou dae as 'n soldaat? Wat was jy? Disipline. Disipline. Paraat, disipline. Harry? Disipline was jy van jou. Disipline. Jy onthou die disipline. JP? Vasberadenheid. Vasberadenheid. Nou, hoe moes jou liggaamlike toestand gewees het, Adriaan? Jy moet aanhou tot die einde toe. Volhard, naasheid. Om salie? Kan jy net eenmaal om die blok gehardloop het as jy 'n soldaat was? Yeah. Wat is daai woord nie? Begin met 'n F. Fiks. Jy was fiks. Fiks, aangehou tot die einde toe. Disipline, paraatheid. 'N soldaat. Hy moes netjies wees. Netjies. Hare gekam, die bed mooi in 'n vierhoutjie boksie vorm, skoene gepolle toe. Toe ek in Australië aankom, die eerste dag by die werk, eintlik die hele eerste jaar, dan gaan almal met aan met my skoene. En ek weet, ek en Hansie polish op skoene. Doen jy dit vandag nog? Hy doen dit vandag nog, ek het myne laat val. Paraat. Hy is paraat. En hulle kon nie verstaan dat ek by die werk aankom met werkskoene wat gepolle toe is. Maar wanneer jy 'n soldaat vir Christus is, lei dan verdrukking, soos 'n goeie krygsman, asof jy in die oorlog vir die Here is. Iemand wat fiks is, iemand wat aanhou tot die einde toe. Want jy is in 'n oorlog. Ons het vanmôre hier gehoor tydens die getuienisse. Ek het laasweek vir die gepreek dat jy is die lig van die wêreld. En ek het vir die vertel dat met Halloween was ek by daardie vrou gewees wat toe ek haar kas wou koop en ek daai okkultiese slagspreuke en goed in haar huis gesien het en ervaar het. Maar die lig van die Here verdryf die duisternis, want jy is 'n soldaat vir die Here. Jy's paraat, jy het geoefen. Jy weet jou gevegstegniek.
You know you can outlast the enemy because you're fit. Are you? En dit is wat die Here sê. Toe Paulus vir Timoteus skrywe, en nou sit hy in die tronk, en hy kan nie vir Timoteus sien nie, maar die Gees van die Here praat met hom, en hy skrywe aan Timoteus, hy sê, jy moet wees soos 'n soldaat voor die Here. You must be like someone that does the wars of God. You must be spiritually fit, healthy, paraat, netjies, disciplined. Sjoe! Dit sê vir my iemand met 'n fantastiese gebedslewe. Disipline. As ons net vat, lees die woord van die Here. As jy disipline aan die dag moet voeg met hierdie woord van God, hoeveel maal 'n week gaan jy hom lees? You don't have to answer. But this is what God. If you want to be a good soldier and you want to be able to win the wars of God, you need to be disciplined. In good times and in bad times. You need to be neat. You need to be fit, able to run and keep running. Is die woord van die Here nie prachtig? As hy kom en sê, wie volhard tot die einde toe sal gered word. Hy wat volhard tot die einde toe. Dan sê hy in vers 4, niemand wat 'n krijgsman is, of dan 'n soldaat nie. Niemand wat 'n soldaat is, wikkel om in die werksaamheid van die lewensonderhoud nie, sodat hy die een kan behaag wat hom vir die diens gewerf het. Nou weer eens, as jy die Engelse vertaling gaan lees, kry jy die indruk, dat Paulus skryf aan Timoteus, en hy sê Timoteus, ek gaan dit nou net vir die eie woorde sê, maar wat wel die waarheid is, moenie toelaat dat jy as soldaat van die Here, as soldaat vir Christus, jouself in 'n web beland, dat hy jou toespin en jou vashou. Nou sien jy die voorbeeld, ag mama gaan net aan die volgende skeytjie toe asseblief. 'N Soldaat, ek wil hê dat jy in jou gedagtes moet sien, 'n soldaat wat al die opleiding ontvang het, iemand wat paraat is, wat netjies is, wat fiks is, iemand wat weet hoe geestelike oorlogvoering te doen, maar weet jy, al wat die vyand nodig het om te doen, is om jou te onderdruk en jou in 'n web toe te span deur die werksaamheid van die lewensonderhoud. Een van die maniere hoe ons onsself toespan. In Afrikaans het ons 'n baie goeie uitdrukking. Jy het te veel eisters in die vuur. Is dit verkeerd om baie eisters in die vuur te hê? Nee. Maar as jy 'n soldaat is, vir wie werk jy? Vir wie werk jy as jy 'n soldaat is? Het 'n soldaat 'n tydelike werk of werk hy vir die government? Maar as jy dan 'n soldaat vir Christus is, is dit nie prachtig hoe Paulus dit hier uitbeeld nie. Hy sê Timoteus, weet jy nie, jy's 'n soldaat vir die Here. My seun, die vyand gaan jou probeer verlei. Hy wil hê dat jy moet soveel eisters in die vuur hê, dat jy nie meer 'n soldaat vir die Here gaan kan wees nie. Met ander woorde, jy gaan jouself vaswikkel in die werksaamheid van die lewensonderhoud. Dis werk, dis omstandighede, julle, dis vroeg opstaan, dis kos maak, die kinders regkry, en dan loop jy daar af by die kamer, en dat julle net nou al wakker gemaak, dit gebeur seker nie in julle huis nie, maar in ons huis. En dan lê die een nog so, en dan het ek minder daar gesê, stel op en bors jou tande en kam jou hare, en dan kam hulle net die voorste gedeelte, maar hy agter staan en nog soos eat die coals hou. Julle weet mos. En dan het, ja, ek maak het my tanden geborsel, maar as jy verby hom loop, dan ruik jy laasweekse knoffel. Daai tipe van ding. En, ja, nie, ek kan sien het gebeur in julle huis ook. Maar, om kinders groot te maak, is nie speletjies nie. En die lewe is so vasgedraai, vir al die in Australië, ek gaan nou klaar maak, dat die mens, die sport, wat op Sondag gebeur,
is een plan van Satan hier geweest. En hij is succesvol doorgevoerd. Want hij weet dat die certificaters van toch maar hulle kinders hier dat spoor doen. Want die wil die kind ontwikkel en die wil nie net godsdienst in sy keel afdruk nie. Maar nou as sondag, as jy spoor doen en dan jy sondag in die kerk kyk, dan raak dit regtig een groot probleem. Want dan raak jy so vast in die levensonderhoud. Ek praat nie van eenmaal hier of daar nie. Ek praat van as jy constant in die kerk het, en jou kind kom self dan nie in die kerk. Dan raak het een probleem. Met andere woorde, dan krijg hierdie kind nie genoegsame voedsel nie. Hy krijg nie genoegsame opleiding nie. Hy leer nie om geestelik sy skoene te polituur nie. Hy leer nie om geestelik sy bed op te maak nie. Hy leer nie om geestelik sy geweer en sy swaard vir die Here te hanteer nie. But otherwise he doesn't learn. Die eerste 7 jaar van een Joodse seentjie en een Joodse dogtertjie se lewe, leer hulle soveel van die woord en van die skrif van die Here, dat het ek nie sal verbaas oor dit wat een kind kan inneem. Maar ek dank die Here, vir hoor het hoe die Here so praat, dat hy by jou voorbij gekom, en hy vrugte aan jou die boom kom soek, en hy het gevind. Weet jy, is een van die mooiste uitdrukkingen wat ek seker in my lewe gesien het in die gees. Dit beteken die Here is lief vir jou. En hy het vrug aan jou lewe gesien. Hy sien, what he's doing is working. Just persevere. Soos Adrian gesê, hou net aan. Jy moet volhard. Want nie speel van ons gesien. Jy tel nie nie van speel. Hy denk toe Timoteus hierdie brief toemaak, toe hy lê eers lekker, om te weet, dat die man na wie hy opkyk, sy geestelike leier, jy kan maar amper sê, dat sy moderator van daardie tyd, was in die gevangenis. En hy kry die prachtige brief, wat soveel omgee, en in alles het ek eenmaal gelees dat Paulus uit die gevangenis skryf. Weet jy, dit gaan swaar met my in die gevangenis nie. Hy het eenmaal geskryf dat miskien ly hy honger, miskien het hy niks eens gehad en geet nie. Miskien het daar elke dag een Romeinse soldaat voorbij geloop wat hom gevloek het. Paulus het niks daarvan geskryf. Hy het net stil geraak in die gevangenis. En besef, al wat ek uit die gevangenis uit kan doen, is om te skryf en een ander jong man te inspireer. En hy het van alles wat hy gehad het, al die liefde en omgee, in een brief geskryf. Weet jy, en ek wil so wees, wanneer ek hier staan en preek, wanneer ek daar staan en sin, wanneer ek daar sit en getuig. Everything you do, do it with such purity as a soldier for Christ. Clean, stable, fit, healthy, and ready to fight the wars of God. Dit is die boodskap wat ek vermoed het, net by u wil laat. En ek wil vir u sê, ek is trots op elkeen van u, en die Here is ook trots op u, dat ons so gedisciplineerd na die huis van die Here kom, om die Here te dien, naweek na naweek, sondag na sondag. Die Here sal die seën en die Here sal sy gees by die laat vertoef. Mag die Heilige Gees môre daar waar jy sit kom en die lepel vat die hande van Christus self en die pot roer in jou lewe, dat die genade gawe van die Here, die opregte gawe, die ongeveinsde gawe van God in jou lewe vatbaar sal wees. Weet jy net dit gebeur, en hiermee sluit ek af, toe moet jy sê die woord gevat, en die Here daai gawe van hom, van geloof, geneem, en toe moet jy sê het groot werk vir die Here gedoen, nadat hy hier die brief van Paulus
gelees het en het om diep, diep in sy hart getref het. Ek sluit af, ek wil vra dat jy saam met my sal staan en ons gaan net bid in die troon van genade van die Here nader. Ek dink kom ons in die laaste uit van die koortjie saam en dan gaan ek nader vra of broer JP vir ons asseblief sal afsluit. Ons sê wie die koortjie lei my Here, lei my om toe. Kom en lei my, Here lei my, Here lei my, lei my na die waters, waar dan is het, so se boot, geblank hy van strome, dat sy vrugte gee aan Jesus. Op die rechte tijd, ons steek ons hand op na die Heere. En lei my, Heere lei my, Heere lei my, lei my na die waters, waar daar is het. En soos een boer, en lang my sy vrugte gee aan Jesus.